Welkom by die aanlyn bekendmaking van die 2021 ATKV Woordveertjie Wenners. Vandag maak ons die wenners bekend van die Prys vir Poësie, Prys vir Dramateks en die Woordwystoekenning. Poësie raak ons harte en is 'n treffende manier om die skoonheid van ons taal met lesers te deel. Verskeie digbundels het vanjaar meegeding vir die Prys vir Poësie. Die beoordelaars in hierdie kategorie was Diana Ferris, Bernard Odendaal en Christo van der Westhuizen. Die finaliste in die kategorie Prys vir Poësie is Die meeste sterre is lankal dood deur Johan de Lange, uitgegee deur Himan en Resou. Die gladde stiltes in glas deur Louis Esterhuizen, uitgegee deur Protea Boekhuis. Pink Ceramic Hoentjies, geskryf deur Ryan Pedro en uitgegee deur Quella Boeke. En die wenner is Die meeste sterre is lankal dood deur Johan de Lange, uitgegee deur Himan en Resou. Die beoordelaars het die volgende te sê gehad oor die wenbundel. Sover dit sy vers tegniese vaardighede as digter betref, is talle kritici dit eens dat Johan de Lange nie sy gelyke in Afrikaans het nie. In Die meeste sterre is lankal dood word 'n ouer wordende, eenkanterige fynkyker se blik op dinge en gebeure vertolk. 'N Omvattende, noodwendig samehangende visie op die onoorsienbare werklikheid word nie voorgegee nie, slegs inskaduwings van die lig, titel van die openingsafdeling, binne vervlietende of reeds vervloë besonderhede daaruit, kan aan die leser voorgehou word. 'N Uitgebreide taalregister van omvangryke verwysingsveld word betrek in die strewe om die vervlieting tot beskouing te sluit, om trefsekerheid en sprankeling te behaal, met teks en konteks, met woordbetekenis en klank, met beelding en vers vormgewing. Verrukking en melankolie gaan hand aan hand in hierdie uitstaande digprestasie deur De Lange. Die bundel getuig nogmaals van De Lange se sonderlike vernuf om komplekse onderwerpe laag vir laag te stroop en opnuut helder te laat weerklink. Drama gee lewe aan die letterkunde. En in die kategorie van die Prys vir Dramateks was daar vanjaar weer stywe kompetisie. Die beoordelaars van die Prys vir Dramateks was Marina Griebenow, Theo Kemp en Ilse Oppelt. Die finaliste in die kategorie Prys vir Dramateks is Droomwerk deur Pieter Odendaal, Bintang deur Rihanna Skeepers en Mannetjie deur Gerard Versagie. En die wenner is Droomwerk uit die pen van Pieter Odendaal. Die beoordelaars het die volgende te sê gehad oor hierdie drama. Droomwerk is die tipe teks wat oënskynlik soemloos vloei tussen wydsbeenwêrelde, die intens persoonlike en die universele, vaar verledes en die hede, waansin en waarheid, droom en werklikheid, afro en eurosentrisme. Die drama sluit aan by 'n brandende hedendaags Suid-Afrikaanse diskurs waaroor ons nog nie naastebei uitgepraat is nie, naamlik ons begrip van ons kollektiewe en individuele verlede en aandadigheid om ons hier en nou te verstaan. Komplekse en omstrede kwessies soos magsvergrype, bevoorregting, diskriminasie op grond van ras, geslag en seksualiteit word op 'n manier aangebied wat jou gewete prik en jou noop om hand in eie boesem te steek. Tog is Droomwerk geensins pedanties of voorskriftelik en vervelig nie. Odendaal se gebruik van taal fascineer deurgaans. Die Afrikaans wat hy in die monde van sy karakters plaas, dek 'n wye spektrum van die taal, maar wys terselfdertyd dat Afrikaans nie gepraat kan word sonder die invloed van al sy gemeenskappe en ander tale nie. Droomwerk se klimaks is groot en teatraal en laat 'n mens selfs by die lees van die teks met 'n beklemtheid wat jou nog daarlank agtervolg en onrustig laat. Dis 'n gesofistikeerde drama wat smeek om opgevoer te word. Die doel van die ATKV Woordwystoekenning is om praktykgerigte naslaanbronne te bekroon vir hul bydrae tot die ontwikkeling van Afrikaans in die praktyk. Die ATKV hoop ook dat die toekenning belangstelling in woordeboeke en taalgidse onder taalgebruikers en uitgewers sal aanwakker. Die beoordelaarspaneel van vanjaar se Woordwystoekenning vir woordeboeke en taalgidse het bestaan uit Willem Botha, Rufus Gous en Marnay Pinaar. Die beoordelaars beveel aan dat die ATKV Woordwystoekenning vir 2021 toegeken word aan Eleanor Cornelius vir Gewone Taal, 'n oorsig, uitgegee deur Prys.
Afrikaans beskik oor verskeie bronne wat die leiding oor praktiese taalgebruik bied. Professor Eleanor Cornelius se boek vul egter 'n spesifieke leemte in die mark en illustreer hoe ingewikkelde tekste in gewone taal omskryf kan word, sodat dit verstaanbaar is vir die gewone leser. 'n Wye verskeidenheid lees- en skryfprobleme word bespreek. Moeilik verstaanbare bewoording wat byvoorbeeld deur banke gebruik word, dien as voorbeelde met duidelike aanduidings hoe hierdie bewoording vereenvoudig kan word om dit maklik leesbaar en verstaanbaar te maak. Met hierdie nuwe fokus, uitstekende inhoud en die verklaring van die begrip gewone taal, is 'n broodnodige praktiese handleiding geskep wat die versameling taalhandleidings vir Afrikaans vernuwend verryk. Hartlik geluk aan al die wenners. Môre word die wenners van die Prys vir spanningslektuur, die Prys vir nuwe fiksie en die ATKV Prosa Prys bekend gemaak.